Jou daaglikse CLF inspirasie. Jona is ongehoorsaam. Maar Jona het klaargemaak om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Jona 1 vers 3. Die Here het vir Jona opdrag gegee om na die stad Ninive toe te gaan. Hy moes aan die mense gaan vertel dat God hulle gaan straf oor hulle sondes. Maar Jona was ongehoorsaam aan God en het gevlug. Hy het by die hawe van Joppe op 'n skip geklim wat na die ander kant toe op weg was. Terwyl hy op die skip was, kom daar 'n groot storm op en die skip wou sink. Die bemanning vind toe uit dat Jona van God af wegvlug en het hom toe in die see gegooi. Daarna het die storm bedaar. So baie keer probeer ons wegvlug van God af. Ons is ongehoorsaam en wil nie God se opdragte uitvoer nie. Maar die Here los ons nie uit nie. Hy werk met ons, al moet ons deur baie pyn en lyding gaan. As ek en jy God se koninkryk op aarde wil uitbrei, moet ons gehoorsaam wees en sy opdragte uitvoer. Kom ons bid saam. Dierbare Here, vergewe my asseblief die kere wat ek nie u opdragte uitgevoer het nie. Amen.